Baie welkom by Mos Wêreldwyd aanlyn tuiskool se potgoeie. Hierdie potgoeie word geskep om jou as ouer te bemagtig om jou kind te ondersteun. By Mos Wêreldwyd wil ons jou kind help floreer in 'n onbekende toekoms. Lekker luister. Goeiedag, baie welkom aan al ons luisteraars. Ons gaan vandag fokus op hoe ouers hul kinders kan help om voor te berei vir formele assesserings, toetse en eksamens. Nou ek dink dis 'n onderwerp wat in ons leerstelsel eers vanaf graad 10 'n baie groot rol speel. Ons gaan vandag bietjie met Marinke Vermaak gesels. Sy is die graad 10 tot 11 leerbestuurder by Mos Wêreldwyd. Baie welkom Marinke. Dis lekker dat jy hier is saam met ons. Dankie Minjonet, is my lekker om vandag hier met julle te kan gesels. Goed, ek gaan sommer net begin deur vir jou eerste vraag te vra. So, hoe kan ek my kind help om 'n positiewe houding teenoor toetse en eksamens te ontwikkel voordat hulle nog formeel begin? So, vanaf graad 10 kan jou kind moontlik ervaar dat die druk groter word omdat daar nou meer assesserings is en daarom verander die rol van ouer ook. Jy's nie net meer die polisieman wat oor hulle skouer moet loer nie, maar jy moet jou kind se vernoot wees. Om jou kind te help om 'n positiewe houding teenoor toetse en eksamens te ontwikkel voordat hulle formeel begin skryf, wil ek graag vir ouers 'n bietjie wenke gee, wat kan hulle doen? So, moenie met vrees motiveer nie. Ons as ouers sê so dikwels, as jy nie nou leer nie, gaan jy nêrens in die lewe kom nie. Maar dit werk regtig nie by tieners nie. Dit verlam hulle net of hulle raak opstandig. So praat eerder oor deure wat kan oopgaan, nie deure wat toegaan nie. Sê eerder vir jou kind, hierdie eksamen is net die sleutel wat jy nodig het vir jou volgende stap om jou droom te kan najag. Dan skep ook 'n veilige hawe by die huis. Die wêreld daar buite is vol oordeel en prestasiedruk en daarom moet die huis die een plek wees waar daar nie druk is nie. Jou tienerouers moet weet, pa en ma is aan my kant. Vra vir hulle vrae soos, wat kan ek doen om jou las ligter te maak? Kan ek vir jou gunsteling kos maak? Kan ons dalk bietjie die huis stiller hou? Jy as ouer moet die stil krag agter die skerms wees. En dan, ouers, fokus eerder op die plan as die emosie, want wanneer die uitslae kom, pas op dat ons as ouers nie ontplof nie, want dis 'n tiener se grootste vrees om jou as ouer teleur te stel. Hanteer swakpunte eerder kalm en sê iets soos, ons het hard gewerk, maar die uitslag is dalk nie wat dit moet wees nie. Kom ons kyk, wat het ons verkeerd gedoen? Waarop kan ons volgende keer fokus? Kan ons dalk jou rooster aanpas? En so ouers, leer jy eerder om jou kind se probleme op te los, in plaas van dat hulle hulle eie waarde verloor. En dan my laaste wenk is, normaliseer struikelblokke. Met ander woorde, herinner hulle daaraan dat die pad na matriek nie net 'n reguit lyn is nie. Dat hulle leer uit hulle foute, want die fout wat jy byvoorbeeld in graad 11 maak, dan gaan jy dit nie weer volgende jaar maak nie. Leer daaruit. So, ek wil vir die ouers sê, jou kind moet weet, liefde hang nie net af van 'n simbool op 'n rapport nie. As hulle daardie veiligheid het, sal hulle 'n positiewe houding van self volg. Baie dankie Marinke. Marinke het self 2 tieners en Ja. ek dink al hierdie wenke wat sy nou vir julle gegee het, kom uit persoonlike ervaring ook. So dis baie goed dat jy dit nou met ons gedeel het. Baie dankie. My volgende vraag wat ek vir jou het is, watter rol speel tydsbestuur en beplanning in die voorbereiding vir formele assessering? Ek dink baie ouers kom in graad 10 en dan weet hulle eintlik ook nie hoe om hulle kind te help met dit nie. Wat kan jy vir ons daar sê? Ja, verseker is tydsbestuur en beplanning baie belangrik vir formele assesserings. Deur roetine en 'n studieplan op te stel, kan ouers hulle kind help om werk stelselmatig aan te pak
sodat daar genoeg tyd is om al die vakke deur te gaan en om dit op te breek. Ons is daar as leerbestuurders om deurlopend ook vir ouers te help en raad te gee hoe om te beplan. Want ouers moet onthou, deur te beplan verminder jy stres, jy help jou kind om gefokus te bly, om nie hier aan die einde van die kwartaal paniekerig te raak, omdat alle assesserings is nog nie klaar nie, en nou probeer hulle indruk. Ouers kan ook, en kinders om te beplan, oefenvraestelle uitwerk veral vir toetse en eksamens, so ruim tyd in daarvoor, ruim tyd in om te ontspan, herhaling, om net een keer vir 'n toets voor te berei is nie genoeg nie, kinders moet herhaal, en dit sal dan lei tot selfvertroue en dan ook minder angs gedurende toetse en eksamens. Ek dink dit is baie waardevol in jou antwoord. Die krag wat jou antwoord dra is baie waardevol. Baie dankie. En dan kom ons by, kyk, tieners is emosioneel. Hulle gaan deur 'n baie groot emosionele intelligensie sprong en ek dink dan vra ouers baie keer, hoe kan ek effektiewe studieroetines by die huis opstel, maar wat hulle in gedagte moet hou is sonder dat dit te oorweldigend is vir jou tiener. Ja, tieners is baie eie wys, so daarom moet roetine nie soos 'n tronkstraf vir 'n kind voel nie, maar eerder soos 'n ritme wat jy in jou huis vestig, om effektiewe roetines, veral studieroetines by die huis op te stel, sonder om oorweldigend te wees, kan ouers en leerders dalk bietjie kyk na die volgende planne. So begin klein. As hulle moet voorberei vir toetse of eksamens, kort sessies. 20 tot 40 minute sessies om te leer en dan pauses wat hulle daartussen het om 'n breek te vat. Maak 'n eenvoudige skedule. So partykeer dink leerders hulle moet hierdie intense studieskedule opstel. Nee, hou dit eenvoudig. Wat 'n vak, wat 'n tyd gaan ek leer in daai gedeelte. So jy hoef nie al die detail uiteen te sit met presies watse hoofstuk jy gaan voorberei nie. Hou dit kort en eenvoudig. Prioritiseer uitdagende vakke. As wiskunde of wetenskap dalk vir jou 'n uitdaging is, sit meer tyd daarvoor uiteen om seker te maak jy kan genoeg voorberei. En dan ouers, skep 'n kalm omgewing in jou huis vir jou kind om te studeer. TV, selfone, vat dit weg gedurende daardie tyd, beperk die gebruik daarvan. Gee ook vir jou kind 'n spesifieke ruimte om te kan studeer, nie in die eetkamer waar almal been beweeg nie, 'n kamer waar dit rustig is en jou kind kan fokus, en dan beloon en balans. So wat ek daarmee bedoel is, moedig kort breuke aan. Jy het nou daardie gedeelte bereik, gaan vat 'n breek. Dit help ook jou kind dat alles nie oorweldigend raak nie. Deur eenvoudige studieroetine te volg, kan jou kind effektief leer sonder om oorweldig te voel. Dit het nou vir my gevoel asof ek terug is in graad 10 met al die punte wat jy genoem het, want ek kan eintlik regtig sê, my ouers het baie van daai punte nagekom en hoe wonderlik is dit nie? As jy dit vir jou kind kan doen nie. Ek dink partykeer, soos wat ek dit nou hoor ek dit is so algemeen, maar dit is so belangrik dat ons herinner word aan dit, om dit toe te pas as ouers vir ons kinders. En ons word so ek dink dit gaan 'n vasgevang, groot verskil maak. Ja, ons word so vasgevang in ons wil net klaar leer en hoe vinniger ons dinge kan afhandel, maar soms moet ons net 'n trekkie terug staan as ouers en saam met ons kind beplan hoe om dit te doen. Ek stem 100% saam met jou. Goed, dan hoe weet jy as 'n ouer wat om te verwag wanneer jou kind gaan begin met eksamens of toetse oor die algeheel? Wat moet jy verwag? So dit is doodnormaal, veral in graad 10, as jou kind dalk 'n bietjie angstig en gespanne is voor toetse en eksamens, want dit is nuwe uitdagings, veral in die MOS leerstelsel. As ons vanaf graad 10 met die formele assesserings begin, kan jou kind dalk oorweldig voel. Soos ek reeds gesê het, gereelde voorbereiding, ondersteuning en aanmoediging. Dit is wat jy vir jou kind moet gee gedurende hierdie tyd. Help hulle om leerplanne op te stel. Dit sal definitief geleidelik makliker raak met toetse en eksamens, soos wat hulle ook verstaan wat werk vir hulle, watter leermetodes werk vir my. So dis, jou rol as ouer is om kalm te wees as die see onstuimig raak. As jy dit
kan doen. Dan skrik jy nie wanneer daardie storm van die eksamen tref nie. So, in kort, ondersteuning is baie belangrik. Ek hoor wat jy sê en dit bring my eintlik na my volgende vraag toe, want in vandag se tyd is daar so baie kinders wat angs ervaar of paniekerig raak as daar net 'n bietjie druk op hulle geplaas word. So, hoe kan jy as 'n ouer jou kind dan leer om met daai eksamenstres, en ek wil dit nou angs noem, hoe moet hulle op 'n gesonde manier dit hanteer? So, een van die tegnieke wat ons altyd sê om eksamenangs te hanteer, dit is wanneer 'n kind leer of gedurende die eksamen wanneer hulle skryf, is asemhaling. Werk daaraan om rustig asem te haal, diep asem in, uit. Dit klink eenvoudig, maar onmiddellik maak dit die kind 'n bietjie rustiger in daardie situasie. Wanneer 'n leerder leer ook en hulle is gespanningsvol tydens dit, vat 'n kort breek. Gaan stap 'n bietjie buite, kry jou kop skoon. Leer ook ander ontspanningstegnieke. Daar's soveel hulpbronne aanlyn wat ouers kan aanwend om hulle kinders te help. En dan vooruitbeplanning is baie belangrik om nie alles te los tot op nommer 99 nie, want dit veroorsaak spanning. Om dit te bly uitstel, veroorsaak spanning. En ek wil ook ouers aanmoedig om eerder op die leerproses en die pogings van die kind te fokus as net op die punte. As punte dikwels die fokus is, veroorsaak dit ook spanning. So dis, ondersteuning, aanmoediging soos ek reeds gesê het, en 'n gesonde balans tussen leer, slaap en ontspanning kan ook 'n groot verskil maak. Ek hoor jou en dit maak vir my alles baie sin. Ek wonder nou net, jy as 'n nuwe mamma, ofwel, jou kind gaan vir die eerste keer nou graad 10 toe. So dit is 'n nuwe ervaring vir jou. Dit beteken formele assesseringstoetse en eksamens gaan nou begin. Jy het nou 'n bietjie gehelp met die beplanning en jy het jou ondersteuning gebied waar jy kan, maar hoe kan ouers dan 'n balans bied tussen akademiese vordering en genoeg rus en ontspanning? Hoe weet hulle wat is genoeg? Gee ek my kind dalk te veel rus en ontspanning? Moet hulle bietjie meer werk? Hoe bepaal hulle dit? En net soos wat dit vir die leerder 'n leerproses is dit ook vir die ouer 'n leerproses om te sien wat werk vir jou kind en wat werk nie. Maar ek wil ouers aanmoedig om jou kind aan te moedig om self verantwoordelikheid te neem vir hulle studie en vir hulle ontspanning. Jy kan begin ook deur hulle help om gesonde gewoontes te ontwikkel, soos ek reeds gesê het, slaap, kort breke, tyd vir ontspanning. Praat met jou kind oor strategieë hoe om stres te hanteer. Hulle moet self dan leer om balans te vind tussen akademiese werk en ontspanning. En ouers, ek wil julle graag sê, julle moet waaksaam wees as dit by ontspanning en rus kom. Om vir 2 ure op jou foon te lê en net deur sosiale media te blaai, dit wat ons noem daai doom scrolling, is nie rus vir jou kind nie. Ja. Dit maak die brein nog net meer moeg en angstig. So jou kind moet hulle tegnologie nog steeds wegsit gedurende ontspanning. Gaan stap met die hond, skop 'n bal buite, bak 'n koekie in die kombuis. Ouers, jou kind moet afskakel sodat hulle weer kan herlaai vir die volgende inligting wat hulle gaan leer. Ek stem 100% saam met jou, want vandag se algoritmes op sosiale media neem net oor. En ek dink definitief, ek staan by jou punt dat dit dra by tot angs en spanning. So dit is 'n belangrike punt wat ouers asseblief van moet kennis neem. Absoluut. Okay, dan die groot vraag. Wat is die proses van toetse en eksamens wat aanlyn geskryf word? Hoe werk dit? By Mos wêreldwyd word alle toetse en eksamens van graad 10 tot graad 12 aanlyn afgelê. So dit is slegs die graad 12 eindeksamen wat leerders fisies by 'n eksamensentrum moet gaan skryf. So om die integriteit van ons toetse en eksamens te verseker, maak ons gebruik van spesiale sagteware. Ons het die Invigilator program wat leerders se aktiwiteit monitor gedurende toetse en eksamens. So hulle hou toesig oor die leerder wanneer die leerder skryf. En dan het ons ander sagteware wat Douga is, en dit is waarop die vraestelle geskryf word.
Maar voordat die leerders begin met toets en eksamens, gee ons hulle deeglike opleiding hoe om dit te doen, so ouers kan gerus wees. Jou kind sal voorbereid wees hoe die prosedures werk. Om aanvanklik aanlyn toets en eksamens te skryf, soos ek reeds gesê het, kan spanningsvol wees, maar ek wil ouers rustig verseker en die rustigheid gee. Leerders raak vinnig gewoond aan die prosedures. Daar word deurlopend ondersteuning gebied wanneer hulle toets en eksamens skryf. So as daar enige tegniese uitdagings is, hoef ouer en leerder nie te bekommer nie. Ons is daar om te help die hele tyd. Wat die ouers kan doen, hulle speel wel 'n baie belangrike rol om te seker te maak dis rustig in die huis. Daar's nie iemand wat 'n kind kom ontwrig gedurende 'n toets nie, sodat die leerder in 'n geskikte omgewing kan skryf vir die eksamen. Wonderlik. Ek gaan net weer 'n punt uitwys wat jy nou genoem het, en dit is ons leerbestuurders is beskikbaar. So ek wil ook net vir ons ouers herinner dat indien daar enige uitdagings opduik, dat jy asseblief 'n afspraak met jou leerbestuurder nog steeds moet maak, want ons is hier om te ondersteun en ons is hier om te help en te lei. Marinke, dit was wonderlik om met jou te gesels. Baie dankie vir jou tyd en jou insette. Dit dra baie waarde en ons waardeer dit ongelooflik baie. Dankie Minjanet. Ouers moet onthou, ondersteun jou kind elke oomblik en haal die emosie uit die onstuimige tye uit. Dis sy. Dan wil ek ook net aan ons luisteraars baie dankie sê dat julle ingeskakel het vandag, en ek wil julle graag uitnooi om dan weer by ons volgende episode in te skakel.